Welkom by ons bespreking oor die aanvaardingsproses vir nuwe produkte wat die mark betree. Om hierdie proses te verstaan is noodsaaklik vir bemarkers wat verbruikersbesluite effektief wil beïnvloed, van aanvanklike bewustheid tot finale bevestiging. Die aanvaardingsproses begin met bewustheid, waar verbruikers eers van 'n nuwe produk leer. In hierdie stadium kort hulle gedetailleerde inligting, wat noodsaaklik is om belangstelling en nuuskierigheid oor die produk te prikkel. Sodra belangstelling geprikkel is, soek verbruikers aktief meer inligting, wat lei tot die evalueringsfase. Hier beoordeel hulle die produk geestelik, verbeel hulle die potensiële voordele daarvan en hoe dit in hul lewens inpas. Die proeffase laat verbruikers toe om die produk eerstehands te ervaar, wat dikwels tot 'n besluit lei. Hierdie besluit behels of die produk aanneem of verwerp op grond van hul proefervaring en waargenome waarde. In die bevestigingsfase besin verbruikers oor hul besluit en soek gerusstelling om twyfel te verminder. Begrip van hierdie stadiums help bemarkers om strategieë op maat te maak, om verbruikers gladweg van belangstelling tot aankoop te lei. Dankie dat jy by ons aangesluit het.